klink en die gebou klink so 'n bietjie oud. Ons is nou vanmôre vir die eerste keer amptelik hierso. So ek hoor die klank is so 'n bietjie holk, maar nie gaan dit nou uitsorteer. Hier daar in 'n ander gemeente is ons nou al jare aan die gang, so ons het die beste toerusting en die beste gebou en ek weet nie wat alles al die mense sê my hoor hier sommer hoe verruil jy 'n 20 miljoen rand se gebou nou vir hierdie ou plek? Sê ek nie, ek verruil niks, ons gaan steeds daaraan. Al wat ons doen is 'n klomp van ons mense is nog vanmôre in daai diens. Hulle is baie lojaal teenoor Lewende Waters gemeente en hierdie gemeente het ons 'n ander naam gegee. Want my hartklop is maar disipelmaking, so maar baie welkom aan almal van julle wat vanmôre gekom het. Ons het 'n disipelskapskool so 'n jaar gelede hier begin, sommer in die kinderkerksaal terwyl pastoor Dawie hulle hierdie fasiliteit gebruik het en dit by ons gehuur het. So ek en my vrou is die eienaars van hierdie grond. Ek is in die bediening, die Here het my daai tyd gestuur om hierdie kerk te koop, om die grond te koop, ook terwille van die kerk wat hier op is, of die gebou wat hier op is, wat vir 'n kerk gebruik word. En die vorige eienaar het letterlik die dag toe ek hom nou vir die eerste keer sien het, hy vir my gesê, ek weet jy is die mens wat hierdie kerk, die grond moet koop. Ek het 5 jaar gebid. Hy was die kinderkerkleier van Garris gemeente vir baie jare. Interessant, Marius Koen wat saam met my hier gaan bedien, hy was die jeugleier by Garris gemeente vir baie jare, totdat hulle dan ook daar ontbind het en dit oorgegee het na Hillsongs toe. So toe ons nou maar stoot, hulle is so verspreid geraak. Maar André is baie siek en hy kon nie meer langer die grond onderhou nie, so ek het die grond, ons het die grond by hulle gekoop. En daai tyd het die Here vir my 'n skrif gegee, en ek het geweet eendag onder tyd, ek is te grys vir daai gemeente, en ek is te Afrikaans vir daai gemeente. Ons het die hele omgewing daar het baie verengels. So ons het die kerk gedraai nou, dat ons met 2 dienste hardloop. Oggend 8:00 het ons die Afrikaanse diens en die tweede diens Engels 10:00, wat ons dan daar begin het. So, maar ek is vanmôre hier omdat ek weet ek moet hier wees, en dis eintlik al. Ek het nogal 'n ding geleer oor die afgelope 36 jaar voltyds in die bediening. Die Here gee nie baie om wat 'n pak klere ek aan het nie. Hy kyk ook nie regtig weet wat my kwalifikasies is nie, en hy kyk glad nie na geboue nie. Ek weet nie of julle dit agtergekom het nie. Ons mense doen, maar God doen nie. Hy kyk eintlik net na een ding, en dis jou hart. So hy soek eintlik maar net 'n hart wat onverdeeld op hom gerig is, en ek dink dit is waaroor vanmôre se boodskap ook gaan. So ons gaan eers volgende Saterdag, as die Here ons lewe spaar, gaan ons kyk of ons nie 'n klompie musikante hier bymekaar kan bring wat ons daarmee kan help nie. So ek is eintlik vanmôre so 'n bietjie uit my diepte uit, want ek is so bederf. En hier sit kinders hier wat baie mooi kan sing, ek het hulle al gehoor. So julle moet kom Saterdag 11:00 hoor. Ons soek voorsangers, ons soek mense wat, as jy klavier kan speel, kom. As jy gitaar kan speel, kom. As jy drome kan speel, kom. As jy op ander mense senuwees kan werk, kom ook. So kom net, so, maar baie welkom aan almal van julle. Ek is baie bly julle ondersteun ons ook vanmôre hier. Die Here sal die ding vat van krag tot krag, en ek dink deur die loop van hierdie diens gaan julle my hart hoor. Ek wil nie hier net nog 'n gemeente sit nie, plant nie. Ek het in 93 gemeente geplant. 'n kerk daar gebou, groot fasiliteit, baie, seker een van die mooiste kerke in Pretoria. Maar daar's 'n ander dimensie wat ek weet die Here nou wil doen. En dit gaan vandag in hierdie hele boodskap ontvou. En dit is waar my hart lê. My hart lê by Suid-Afrika. As hierdie land nie gered gaan word deur God nie, sê ek nou vir jou, weet ek nie waar gaan ons opeindig nie. Die Here gaan kom, maar ons het 'n verantwoordelikheid om hierdie land by God uit te bring. En in 1999 het God my 'n opdrag gegee, ek sê in 1999 Oktober maand, om die hele noorde van Pretoria, Wes van die Apies bymekaar te kry en al die dominees en pastore bymekaar te bring om te bid vir herlewing. En ek het dit onmiddellik gedoen, ek het 'n lys van al die predikante gevat en ek het elkeen in sy kantoor gesien. Ek het 'n neutrale plek gekry waar ons intensief begin bid het, 1 Kronieke 7:14. En vir 4 jaar lank het ons konstant gebid, letterlik vir 10 jaar lank.
vir Suid-Afrika. Ek het 'n pad in die berg opgebou in Amandasig. Die gemeente het dit gedoen om bo op die berg te kom waar jy die hele Pretoria van alle kante af kan sien. Waar ons vir etlike jare bymekaar gekom het, voorbidders van reg oor die land om daar te bid. Daar was op 'n slag 300 mense op een slag op daai gebedsberg. Ons het 'n gebedsketting gereël in 2003 of 4 waar ons die hele kerk gemobiliseer het noord van die berg, daai kant van die Apies rivier, en daar het 4.500 mense in die straat kom staan met baniere waar ons gebid het vir die land. En die Here het goed gewerk en skielik het oom Angus op die lappe gekom en sy bediening het hierdie goed gaan uitwerk. En die oomblik toe oom Angus op die lappe kom, toe kom daar 'n klomp mans tot bekering en dis wat moet gebeur. En die laaste diens wat ons bygewoon het op sy plaas was daar 400.000 manne. En die oomblik toe oom Angus sy verskyning maak. In 2008 het die Here my 'n profetiese droom gegee. En vir my gesê het, julle bid vir die land. En hy het my presies gewys wat gaan gebeur en ek het dit laat notuleer en ek het pastoor Karel Berend van daai tyd Hatfield Noord Empower nou, dominee Abel Stols, dominee Andre de Villiers van Bramels bedieninge, is 'n klomp van daai mense ingetrek en vir hulle gesê, dis wat die Here vir my gesê het gaan gebeur. Die herlewing wat julle gebid het in daardie stadium vir 9 jaar, was op die brink om deur te breek in hierdie land. Want God was gereed om hierdie land te restoreer in sy volheid. Maar die oomblik toe die kerk oom Angus sien, en ons sien wat daar gebeur, en dit sluit my in, toe voel ons het gearriveer, toe retrieve die kerk van gebed. En al die baniere wat oor die paaie gespan was in daai tyd verdwyn. Julle onthou dat die baniere was oralste oor hierdie groot paaie, SA keer terug na God. Dominee Elsa Meyer hulle. En skielik verdwyn dit. Die kerke hou op bid. Ons herlewingsaksie word gekelder deur predikante wat net eenvoudig nie kon insien dat God hierdie land kan en wil red nie. En so die ding uiteindelik afgewater geraak en het hierdie land teruggekeer en eintlik erger geraak teenoor wat hy was. Maar hy droom het nog nooit in my hart gestop nie. Ek weet, God wil iets in hierdie land doen. Daar's reg oor die wêreld profeseë oor Suid-Afrika. Maar die kerk gryp dit nie. Maar ek gaan vanmôre vir jou 'n woord bedien wat ek iets vir jou in jou hart wil plant, wat die Here my gegee het, met betrekking tot dit wat nou moet plaasvind. So ek is nie hier om 'n kerk te stig, 'n nuwe gemeente te stig, in excellence, en al die dinge wat ek gedoen het vir 30 jaar nie. Daar's een ding in my hart. Ek wil mense mobiliseer om te kom bid, God se aangesig te soek, totdat hy die atmosfeer in hierdie land verander. Politiek gaan dit nie doen nie. God gaan. Maar hy kort sy kerk om dit te doen. So ek wil jou uitnooi vanmôre, as jy nêrens betrokke is nie, kom raak betrokke by dit wat die Here wil doen. Ons het sondaande steeds ons disippelskap klas. Vanaand gaan ek baie sterk fokus op 'n boodskap wat Smith Wigglesworth gebring het, wat inskakel by Pinkster. So as jy wil kom vanaand, dit gaan so 5:30 wees, waar ek daai kort woord wat hy bring gaan speel, en ek kom met jou praat daaroor, en dan gaan ons uitbreek om net te begin om God se aangesig te soek vir Suid-Afrika. Maar intussen moet ons mense nog bedien, ons moet mense ook dien en gered kry, so ek wil jou vra, as jy wil in daardie dinge betrokke raak, en sien my, ons gaan steeds aangaan met gewone gemeentegoed op, terwyl ons gaan fokus op gebed en die res van dit.
Ok julle, dit is nou maar my lang relaas vir vanoggend. Ons het so 'n paar liede saamgesit wat ons sommer van die skerm af gaan sing. Totdat ons nou hiervoor uitgesorteer het met lekker orkes en allerhande goed. So, kom ons gaan staan, dan gaan ek open en dan gaan ek van Manele vra om vir ons nie dit op die skerm te wys, die woorde gaan daar voor verskyn, so die ritme gaan dalk net maar langs die lied gaan, so sing net maar soos jy kan sing en ons dank die Here daarvoor. Hier sit klompie mense sonder aande van eerste rus en ek sien hulle nou ook hier aangeland, so ons dank die Here ook vir hulle. Hulle gaan saam met ons ook so deel in dit wat die Here wil doen. Kom ons bid net saam. Vader, baie dankie dat ons eintlik na 4,5 jaar, Here, kan begin met dit wat U hier wil doen. En ek wil vanaand voor die troon, of vanmôre voor die troon van die koning kom buig, en ek wil vanmôre vir U sê, Here, doen wat U wil doen. En al wat ek geleer het oor die afgelope tyd is, as ons minder word, sal God meer word. En U wil meer word in Suid-Afrika, U wil meer word in ons gesinne, U wil meer word in ons huise, by ons werke. U wil meer word, Hemelse Vader, by elkeen van ons. Daarom wil ek vra, Here, dat U vanmôre net U doel sal bereik en alles wat ons vanmôre ook aanbied, dat U net daar sal wees, U woord sal spreek en sal vestig. En dat U ons vanmôre sal mobiliseer, Here, met een gedagte, nie noodwendig, Here, 'n nuwe kerk, nuwe gemeente nie, maar Here, 2 dinge wat belangrik is, wat ons sal op fokus, en dit is die dag van Pinkster, die dag van die hemelvaart, het 2 elemente, en daardie 2 elemente is, gaan, maak disippels van alle nasies, en die tweede element is, maar voordat julle dit doen, gaan wag op die Here, totdat hy julle aangedoen het met krag uit die hoogte. En ek wil bid, maak disippels in Suid-Afrika vir die Here, brei U koninkryk uit, maar help die kerk om op 'n plek te kom waar ons sal wag, totdat U die geestelike atmosfeer verander, is my gebed in Jesus se naam. Amen. Baie dankie. Kom ons gaan saam sing daar, ons eer die Here. Pastoor Bees, ons is bly julle is ook almal hier so vandag, hoor, ek hoop hy tand is beter. Loof die Here. There is no shadow in your presence. No mortal man shares to stand before your throne.
kom met so 'n bietjie aanleiding, relatief burgers in hierdie lied. Kom Heilige Gees, Vader, ons is in die tyd van Pinkster. kom Heilige Gees, Ons kort die Gees, Here. kom Heilige Gees, sing daar oor ons heen. Kom Heilige Gees, kom Heilige Gees, kom Heilige Gees, sing daar oor ons heen. Ons wag op U en ons vra, vul ons nou. Kom Heilige Gees, kom Heilige Gees, kom Heilige Gees, sing daar oor ons heen. Ons wag op U en ons vra, vul ons nou. Ons wag op U en ons vra, vul ons nou. Vul ons met die krag, vul ons met die
Jesus. Kom Heilige Gees. Ja, hier is wat die Vader. Hier is niks onmoontlik nie, Here. Mighty Jesus. Thank you, Jesus. Ons gaan nog een lied saam sing en dan gaan ons die woord bedien. Kom Heilige Gees.
Ons kan net getuig vandag dat U goedheid ons volg. En Here, vandag weet ek oor al die jare wat ek U dien, is U altyd daar. U is nie net ons Vader nie, U is ook ons vriend. U vat ons by die hand, U is ons herder en U lei ons uit, Here, na 'n plek waar daar waterstrome is, waar daar rus is vir ons siele. En ek kom vanmôre en ek wil bid, Here, spreek U deur die woord en bereik U vanmôre U goddelike doel in elkeen van ons harte. Is my gebed in die naam van Jesus Christus, die koning van alle konings, en ons eer U daarvoor, Vader, en die volk van die Here sê amen. Amen. Prys Here, baie dankie, julle kan julle sitplek neem. En almal wat vanmôre gehelp het om die goedjies hier reg te kry, so Amanda, vir julle, ons dank die Here vir Monique, ook vir al die goedjies wat julle voorberei het. Ja, nie julle, almal wat 'n aandeel gehad het, Mani daar agter die klank en Morney met die op die media kant, ons gaan hierdie goed uitsorteer soos ons gaan, so ek sê, ek is nie vir my, ek sê baie bekommerd oor al hierdie goed nie, ek is meer bekommerd oor die redding van mense op hierdie stadium. Loof die Here. So, as dit te koud is, moet julle maar sê, dis nie 'n aircon, maar is baie aircons hier buite, of is dit waar makker hy deure almal oop hoor. So, prys die Here. Ons gaan, ek gaan jou bedien vanmôre, uit 'n woord wat die Here my een oggend, so 2 of wat weke terug gegee het, spesifiek vir vandag, wat ek graag met jou wil deel. En ek gaan saam met jou lees, as jy 'n Bybel het, dis nou nie, ons gaan dit op die skerm sit so van wanneer ons kan, gaan ons dit ook volg daar. Maar ek gaan vir jou lees in 2 Kronieke die 14de hoofstuk, 2 Kronieke die 14de hoofstuk, vers 8 en 9. So as jy 'n Bybel het, of as jy jou foon het en daar's 'n Bybel op, maak hom maar daar oop. Die jong mense werk ons op 'n elektroniese Bybel, so dis ook okay, en solank jy saam met my kan lees, 2 Kronieke, die 14de hoofstuk, ek gaan vir jou 2 verse lees, en ek gaan stil staan op hierdie gedagte van vanmôre, gaan nou vir jou die tema gee. As julle dit almal het, gaan ons saam lees, hoor wat sê hy hier. Hy sê, en Asa het 'n leer gehad wat skild en spies dra uit Juda, 300.000 man, en uit Benjamin, wat die skild dra en die boog span, 280.000, hulle was almal dapper helde. En Serach die Kesiet het teen hulle uitgetrek met 'n leer van 1.000.000, met 300 strydwaans, en hy het gekom tot by Maresa. Tot sover die geleesde gedeelte wat ek met julle wil praat vandag oor. En ek wil graag hierdie boodskap 'n titel gee, sodat u kan weet waarheen is ons op pad vanmôre, met dit wat ek voel die Here daardie oggend met my gedeel het, toe ek in aanbidding was, toe ek die Here se aangesig gesoek het. So ek wil met jou praat vanmôre, en ek wil 'n vraag vra vanmôre. Oorweldig. Is jy oorweldig? Oorweldig, dan wil ek vir jou sê, ek het 'n antwoord, daar is 'n antwoord. Jy mag dalk oorweldig voel in jou persoonlike omstandighede. Jy mag dalk oorweldig voel rondom waar jy is vandag, in jou werk, in jou huwelik, in jou finansies. Jy mag dalk oorweldig voel as jy kyk na al die dinge wat in ons land gebeur, die oorloë in die wêreld, wat ons mee gebombardeer word elke dag. Maar ek het vanmôre hierdie sinnetjie wat ek daarby by die vraag wil koppel. As jy oorweldig voel, daar is 'n antwoord. Daar is 'n antwoord. En ek wil by dit stil staan vanmôre. Nou in almal van ons se lewe gebeur dit baie dikwels en skielik dat dinge wat vir 'n tyd lank goed gegaan het, nie meer noodwendig so goed gaan nie. Ons almal kom iewerster op 'n plek in ons lewe waar jy so half aangaan met jou lewe en voortgaan met jou bestaan. En dan skielik as jy een oggend wakker word of deur die loop van daardie dag, dan het daar net 'n klomp dinge gebeur wat jou lewe affekteer, maar nie net jou lewe nie, dit affekteer 'n klomp mense om jou se lewe. Die lewe, en ek wil vir jou hierdie stelling maak, want ek kry dit so baie wanneer ons in berading sit, wat mense vra oor die Here, waar was hy, hoekom doen God nie dit nie, hoekom het God dit toegelaat?
Ek wil vanmôre begin deur vir jou te sê dat ek het geleer dat hierdie lewe waarin ek en jy is, wag vir niemand nie. Ek weet nie wie dit agtergekom, hy wag vir niemand nie. Die lewe wag nie vir jou nie, en om eerlike waarheid te sê, die lewe skuld jou ook niks. So baie mense verval in depressie en hulle verval in allerhande moedeloosheid, omdat hulle dink, hierdie wêreld skuld hulle iets. Hierdie wêreld skuld jou niks. Om eerlike waarheid te sê, al wat hierdie wêreld wil doen, is om jou af te trek. Okay? Ek en jy skuld hierdie wêreld. En dit moet ons vandag verstaan. So die wêreld wag vir niemand nie, en ook verskoon die wêreld geen mens nie, omdat ons almal in hierdie wêreld leef, wat korrup geraak het as gevolg van die sonde. So die dinge wat gebeur, mense vra baie keer vir my, maar hoekom laat hierdie liefdevolle God dit toe? Julle, dit is 'n onverskillige vraag om te vra. Ek wil jy moet mooi verstaan, laat die koninkryk kom soos dit in die hemel is, dis Jesus se gebed. Laat die koninkryk kom soos dit in die hemel is, net so ook op die aarde. Nou as die koninkryk op die aarde moet kom, net soos dit in die hemel is, dan moet ek myself 'n paar vrae vra. Is daar ongeregtigheid in die hemel? Nee. Is daar armoede in die hemel? Nee. Is daar gesukkel in die hemel? Is daar gebrek in die hemel? Nee. So met ander woorde, ons moet vanmôre verstaan dat dit wat ons ervaar en dit wat ons beleef, is as gevolg van die sondeval wat Adam en Eva in hierdie wêreld ingebring het en vir al hierdie tyd deurgesuur is tot op Christus wat dit kom wegvat het, maar hy is die eersteling wat opgestaan het uit die dode en nou werk dit so dat elkeen wat in hom glo, kry 'n nuwe lewe. Maar honderde mense, duisende mense om ons wil nie die Here aanneem nie. Hulle wil niks met God te doen hê nie, daar's altyd argumente oor alles en jy kan maar gaan kyk hoe dit is. So, hierdie wêreld gaan voort en ek en jy is in hierdie toestand van hierdie sondige wêreld. In Johannes 17:16 sê die Bybel, alhoewel ons in hierdie wêreld, en dis Jesus wat dit sê, alhoewel ons in hierdie wêreld is, sê Jesus, dat ons nie van hierdie wêreld is nie. So met ander woorde, ons leef in hierdie gemors, ons leef saam met hierdie gemors, maar ek is nie 'n deel van hierdie gemors nie. En dit is wat ons vanmôre moet snap. So, jy en ek is eintlik in 'n ander hoogte, ons is in 'n ander dimensie, ons is uitgehaal uit die koninkryk van duisternis en oorgeplaas na die koninkryk van die lig van sy seun. Ons het 'n ander lewe ontvang. Maar terwyl hy nou hier is, moet ek daai lig laat skyn en ons moet dit laat deurvoer. So Salomo kyk, en dis baie interessant wat Salomo sê oor die lewe. Hy kyk na die lewe en dan kom hy tot hierdie volgende gevolgtrekking. En hoor wat sê hy in Prediker 2 vers 14. Hy sê die wyse het sy oë in sy hoof. Nou het almal nie maar oë in hulle hoof nie. Kom aan. Salomo sê die wyse het sy oë in sy hoof. Okay, nou as jy nou net daarna kyk dan sê jy ook met die ander mense dan nie oë in hulle hoof nie. Waar's hulle oë? Ja, baie ouens se ore, veral die tieners se ore sit ons nou op 'n ander plek. Maar die oë is in hulle hoof, okay? Maar wat sê hy nou? Die wyse het sy oë in sy hoof, maar die dwaas wandel in duisternis. Altyd hier sê is, die wyse mense, hulle wat God ken, sien wat aangaan. Hulle beleef wat aangaan. Nou gaan hy anders sê die volgende woorde, maar die dwaas wandel in duisternis, maar ek het ook gesien, dat ons een en dieselfde lot as almal het. So die regverdige en die onregverdige het op hierdie aarde dieselfde lot, en ek gaan dit nou vir jou gee. Ek praat nie van jou geestelike lewe lot, ek praat van jou fisiese leef in hierdie wêreld, die lot waarin ek en jy vasgevang is, en ek gaan dit vir jou bewys. Wie van julle het oor hierdie afgelope week so 'n bietjie op die media gesien, al hierdie storms wat die Kaap getref het? Kom aan, het julle dit gesien? Wys my. Het julle gesien hoe spoel karre weg en hoe spoel mense weg en ons stuur mos hierdie goed aan want dit is preslik om te sien hoe spoel daar die kar daar in Gordons Bay weg en daar loop 2 of 3 ouens op die pad en iewers skielik is hulle onder die waan. Wonder ons wat het van hulle geword? Oralste is daar storms en ons almal sien dit. Nou wil ek jou vra, het daai storm die regverdiges verskoon of het die storm nie die regverdiges verskoon nie? Hy's vir almal. Almal in die Kaap het die storm beleef. Almal het dit wat daar gebeur het ervaar
En ek gaan nou vir jou 'n skrif gee om dit net vir jou duidelik te maak. Almal van ons is binne die milieu. Die haal het ons getref op die 15de Desember verlede jaar. Hierso. 360.000 rand skade. Het die Here ons verskoon? Ja, ek weet van een ou wat 'n haalstorm weggebid het, dat die hele plaas rondom hom fisies weggeslaan word en hy het op die hoek gaan staan waar die storm oor sou kom. Hy het sy hande uitgesteek en hy daar bly staan en God gebid om hierdie haalstorm weg te weer. Hy het dit 2 keer gedoen met springkane en met haal. En elke keer het dit om hom gehaal, al die plase om hom geslaan en sy plaas het heel gebly. So daar is geloof om dit te doen. Maar ek en jy is onderworpe aan die natuur, net soos enige ander ou, ons is onderworpe aan gebeure, net soos enige ander ou. Hoor wat sê Spreuke 29:2. As die regverdiges talryk word, met ander woorde, as die regverdiges meer word, as die regverdiges talryk word, is 'n land bly. So wanneer is 'n land bly? As die regverdiges meer word. So wat bring regverdiges in 'n land? Blydskap. Maar praat so 'n bietjie met die mense daar by jou werk en daar oral waar jy gaan, dan praat jy so 'n bietjie oor die land, dan sien, woeps, weg is die blydskap. Okay, praat met my ook maar as jy my kry in die straat, dan gaan jy sien my blydskap verdwyn ook. Okay. Ons verloor ons blydskap. As ons nie goed sien wat gebeur. Gister lees Kerstel vir my 'n ding, 'n ou ry deur 'n slaggat en hy stop om uit te klim en sy kar het seer gekry en woeps, skiet hom dood. Julle is chaos. Ek wil nie eintlik as jy goed sien nie, ek wil dit eintlik nie eens lees nie, want dis nie die goed wat ons elke dag gebombardeer word weer, maar hierdie skrif sê, hier's 'n belofte. As die regverdiges meer word. As die regverdiges talryk word, is 'n land bly. Kyk die teenoorgestelde kant, die ander kant van die koin. As die goddelose heers. Wat gebeur dan? Hoor as sê hy, sug die volk. Nou wie van julle het al oor Suid-Afrika gesug? Kom aan. As jy nog nie gesug het, jy kom net saam met my stadsraad toe. Kom aan. Kom net saam met my stadsraad. Dan gaan jy sug. Jy gaan vinnig sug. Ek het nou eendag hier by die stadsraad hier bo gestop. Ek wil water en ligte rekening regmaak wat ek nooit ek was al hoeveel keer ek kry die ding uitgesorteer. Toe ek daar instap toe sit daar net so groot antie hier langs die tafel. Sy staan en sy lê eintlik op die tafel. En sê vir my, "It's closed." Dis toe. Sy sê, "Wat is toe?" Die kantoor is toe. It's closed. Maar sy sê nie die kantoor, die office is toe. Sy sê it's closed. Ek sê, "Maar die deur is dan oop." Nou it's closed. Ek sê, okay, maar nou begin ek ook warm raak hier onder die kiewe, want ek het nou al die moeite gedoen, en nou moet ek ook nou maar my predikantskap hou, en dis nie altyd so maklik nie. Ek sê, maar hoekom is julle toe? Nee, hulle is 6 weke van die lyn af. Hy is 'n argitek, hy werk elke dag met hulle. 6 weke van die lyn af. Nou julle, ek loop uit, dis mos 'n sug. Hierdie skrif sê, as die regverdiges talryk word, as daar meer regverdiges in 'n land is, dan is die land bly. Daar's 'n opgewondenheid. Maar die oomblik wanneer die goddelose heers, dan sug die volk. So as 'n volk begin sug, moet jy weet daar's goddeloosheid aan beheer. Hieruit sien ons dat alle mense deurloop onder die heersende omstandighede binne 'n land of binne 'n volk. Of jy nou regverdig is en of jy nou nie regverdig is nie, die stadsraad gaan jou lelik behandel. Okay? Jy kan maak wat jy wil. Hy waar nie of ek regverdig is of nie regverdig is nie. As daai antie ten minste net iets van regverdigheid geweet is, is hy dan ten minste opgestaan het, want sy is seker 23 en ek het daarom amper al hier in die middel amper 70 doen. Alright? So daar's nie eens daai respek nie. So met ander woorde, die land sukkel omdat daar onreg is wat heers. Nou jy mag dalk vanmôre in jou eie lewe so 'n bietjie oorweldig voel deur omstandighede in jou eie persoonlike lewe. Maar God sê vanmôre vir jou en vir my, daar is 'n antwoord. Dawid sê in Psalm 34 vers 20, menigvuldig, wat beteken menigvuldig? Gee my 'n ander woord daarvoor. Ja, kom maar sê, hier hoor ek, sê vir my, wat beteken menigvuldig? Julle kan met my praat hoor, hier is nie so stil kerk soos baie ander kerke nie. Vermenigvuldig beteken, nie vermenigvuldig, menigvuldig.
Dis 'n bietjie 'n ou Afrikaanse woord vir die jonges. Baie. Menigvuldig is wat? Is die teëspoede van die regverdiges. So, wat gaan ek en jy ervaar? Daar gaan teëspoede kom. Jy is nie uitgesluit nie, ek is nie uitgesluit nie. So hoor baie mooi, menigvuldig is die teëspoede van die regverdiges, maar, dis die ander kant van die muntstuk, uit almal. Uit wat se almal? Uit al hierdie teenspoede, uit al hierdie dinge wat gebeur, sê hierdie skrif, red die Here die regverdige. So, jy hoef nie vanmôre bekommerd te wees, dat jy in hierdie lewe is, dat jy hierdie goed ervaar nie, dat ons al hierdie swaar kry sien, en dat ons, ek en jy het hoop, en weet jy wat, dit haal my in. Ek kan terugkyk in my lewe, en hulle moet daai lied op my begrafnis eendag sing, as die Here nog nie gekom het nie. Want ek kan getuig, dat God se goedheid het my ingehaal. Hy was nog altyd met my, hy was nog altyd saam met my. Al het dit hoe swaar gegaan, was die Here altyd daar vir my. Hoeveel trane het ek nie vir hom gestort nie, hoeveel keer het ek in my lewe nie, in my binnekamer gehuil, my kantoor toegemaak, en net vir God geween nie, maar as ek daar opstaan, dan weet ek, die Here is daar. Hy is altyd daar. Hy is daar vir die wat ons soek. Menigvuldig is die teëspoede van die regverdiges, maar God sal jou uit almal uitred. In 2 Kronieke 14 vind ons een van die talle Bybelse voorbeelde en bewyse van hierdie feit wat Dawid hier skryf. En kom ek gaan dit met jou deel, ek wil vir jou sê wat hier gebeur vanmôre. Nou, Abia was Asa se pa. Hy het baie kort geregeer in Juda, en Abia, hoor as sê vers 1 van 2 Kronieke 14, en Abia het ontslaap met sy vaders, en is begrawe in die stad van Dawid, en sy seun Asa het in sy plek koning geword. In die dae, in watter dae? In die dae van Asa, die seun wat koning geword het na Abia. Met ander woorde, in die dae onder Asa se regering het die land 10 jaar lank gerus. Nou wat beteken dit? Daar was vrede. Daar was voorspoed. Daar was kalmte. Daar was nie chaos nie. So onder Asa rus die land 10 jaar. Nou dit is vanmôre so dat dalk het jy vir 'n lang tyd in jou lewe rus gehad, en skielik gebeur daar iets wat jou persoonlike rus so bietjie versteur het. Nou praat ek nie van jou rus daarop op jou lekker bed nie. Ek praat van jou geestelike rus, jou emosionele rus, jou sielsrus. So, jy kom dalk deur 'n onstuimige tyd, en miskien verlang jy vanmôre om te sê, Here, ek soek so 'n bietjie rustigheid in my lewe. Ek bid dat dit net hier in my gees rustig sal word. Nou hierdie woord is vanmôre vir elkeen wat in sy lewe deur 'n moeilike tyd gaan. So dis nie net vir Suid-Afrika, dis vir jou ook, dis vir my ook. Dis vir ons almal wat ons almal gaan een of ander tyd kom jy in sulke omstandighede wat buite jou beheer is, wat jou persoonlike geestelike rus in jou lewe versteur. Nou Abia en Asa was konings van Juda, terwyl die goddelose Jerobeam, wat die volk van God afvallig gemaak het en hulle afgoderry toe weggery het hy Israel geregeer. Nou Jerobeam het afgoderry onder die 10 stamme van Israel gevestig en besluit om oorlog te voer teen sy eie broers, naamlik die 2 stamme van Juda. So Jerobeam, Israel, die 10 stamme, daai goddelose koning besluit om oorlog te voer teen Juda. Moenie bekommerd wees, is net in die mal alarm wat dit doen. Okay, maar ons moet nog uitsorteer. So, hoor nou baie mooi. So, die een klomp broers gaan in oorlog, 10 van die broers, die stamme, gaan in oorlog teen 2 van die stamme, hulle eie mense. Jerobeam teen Abia, en Abia dien die Here, en sy seun Asa dien die Here, maar Jerobeam is 'n goddelose koning en die land sug. Maar hy besluit, hy gaan nou vir Juda, hy gaan teen Juda oorlog voer. Maar toe Abia dit hoor, toe klim hy op die berg waar hulle opgestel was in hulle slagordes, en hy skreeu van die berg af, en hy sê vir die 10 stamme van Israel, dit wat julle doen is nie reg nie. Los dit, ons is julle boeties. Hoekom wil julle teen ons oorlog maak? Maar Jerobeam luister nie, en hy val vir Abia aan.
En dan kom die woord van die Here en hy sê, en God verslaan Jerobeam sodat daar niks van hom oorbly nie. Ook in 'n minderheid van Juda se kant af. En dan sien ons wat gebeur met Asa, wat sy pa opvolg. In 2 Kronieke 14:2 sê hy, en Asa het gedoen wat goed en reg was in die oë van die Here, en die vreemde altare en hoogtes verwyder en aan Juda gesê, om die Here, die God van hulle vaders te soek, en om die wet en die gebod te doen. So luister baie mooi hier. Hier sien jy dat Abia, nadat hulle die oorwinning het, neem Asa by hom oor, en 10 jaar lank gee God rus in daai land. En hierdie skrif sê, Asa dien die Here. Hierdie skrif sê, hy's in hierdie rus, maar Asa sê vir die volk, dien die Here. En as gevolg van Asa se verhouding met God en sy soeke na God se geregtigheid, gee die Here rus aan die volk vir 'n tydperk van 10 jaar. Nou dit bring my vanmôre by 2 vrae. Die eerste vraag is ons volk, ons land, nou in God se rus, ja of nee? Kom aan, wat sê julle? Is daar, julle klink nogal eenpaar, as hierdie nou 'n vergadering was, het ons dit nou genoem eenparig. Okay. Dan moes daar net 'n voorstel en 'n sekondant gewees het, dan kon ons dit genotuleer het. Julle sê op een stemtoon, nee, ons is nie in rus nie. Dis die eerste vraag. Die tweede vraag wat ek moet vra is, waar sal ons rus vind? Kom aan, julle moet nou met my praat, want ek wil nou nie alleen praat nie. By die Here. Okay. Ja, as die regverdige taalryk word. So hier sien ons, dat hierdie 2 vrae, kan ons antwoord, ons sê nee, die land is nie waar hy moet wees nie, ons is nie in rus nie, ons weet waar ons hulp vandaan kom, ons hulp is in die naam van die Here. Nou wil ek jou vra, wie van u sal graag rus wil hê in ons land? In daai tyd toe ek in herlewing baie sterk betrokke was in gebed. Ek onthou dit was die 23ste September en ek dink dit was 2005. Het die rapportkoerant op hulle voorblad, die hele voorblad, het 1 opskrif gehad. Reeds 1 miljoen mense het Suid-Afrika verlaat. Nou julle, daar sien 'n mens die effek. Wat gebeur? Daar's nie geleenthede nie, daar's nie werksgeleenthede nie. Mense vlug uit die land uit omdat hulle bang is. Hulle sien nie dat hulle kinders kan grootmaak in 'n omgewing waar daar nie vir die kinders is. Weet jy hoeveel mense daar is, daar's geen toekoms in ons land vir ons kinders nie. Of jy vanmôre sê, in Christus is daar altyd 'n toekoms. Daar's altyd 'n toekoms. Hoekom? Want ek is nie onder die juk van die goddelose nie. Ons is buite dit. So ons moet dit verstaan. Nou sê die skrif vir ons, as ek en jy rus wil vind, die enigste plek waar ons dit kan doen is om na die Here toe te gaan. As ons as volk God sal begin soek en sy wil, onthou, ons kan God soek, maar ek moet sy wil ook doen. So wat moet ek doen? Ek moet die land, ons Christen, die kerk, moet God begin soek en God se wil begin doen. Dan sal daar iets in hierdie land gebeur. Nie net 'n handjievol mense nie. Ja, in die verlede weet ons mense, weet jy, as daar net 1 man is wat bereid is, 1 persoon wat sê, hoorie, ek gaan uitverkoop wees vir God, gaan God iets doen. Maar ons sien nie kans om dit te doen nie, want dit kos 'n prys. So as ons as volk God begin soek, dan sal ons sien hoe dat die Here vir ons gaan antwoord. En dan skielik, in hierdie ou Asa se lewe, gaan dit goed, en hy bou stede, en dit gaan net voorspoedig. En dan skielik gebeur daar iets. En ek wil jy moet mooi kyk wat gebeur. Weet jy, Job sê in Job 16 vers 12, hy sê, ek het rustig gelewe, toe het God my verbrysel en my aan my nek gegryp. Ek het rustig gelewe, toe gryp die Here my aan my nek en hy skud my so bietjie. Nou is daar baie stories oor Job, hy het gesondig en hy het dit gedoen, en sy eie pelle skiet hom af.
Dis nie die rede nie. Die rede is, God het vir Job 'n tafel gedek, wat 'n baie meer intense, hoër hemelse tafel was, as die tafel waarin hy gewoond was. Hy het God voluit gedien, dat selfs God sê, daar is nie nog 'n regverdiger man soos hy nie. En die Here het vir hom 'n tafel daar gedek, maar hy het 'n ander tafel gedek, en die enigste manier hoe hy hom kon skuif, deur die mond van die nood, is van die een beperkte tafel tot 'n onbeperkte tafel, waar hy God geleer ken het van hoorsê, en waar God wou gehad het, hy moet hom sien van aangesig tot aangesig. So kan jy sien, dis die move, dis die, nou gebeur daar dinge, nou kan jy nie verstaan, hoekom is ek in hierdie drukgang nie? Baie keer skuif God ons van een diepte na 'n volgende diepte. Hoekom? Want dis waar jy jou wil hê. Want ek weet nie of jy agtergekom het nie, ons beweeg nogal swaar hoor. Ons is soos 'n klomp likkewane. Het jy al gesien as 'n akedus, as maar dieselfde as 'n koudbloedige dier? As dit in die winter is, daai ding kan nie beweeg nie. Jy moet hom eers bietjie warm maak met 'n blou vlam. Okay? Nou baie gemeentelede is ook so. Hulle is soos 'n klomp laggards, hulle is soos 'n klomp likkewane. Jy moet hom warm maak voordat hy beweeg. En dan kom die Here en maak hy ons warm. Nou moenie wag tot God jou warm maak nie. Begin sommer van die begin af warm wees. En skuif. Begin doen. Begin God soek. Want hy wil hê jy moet vir hom iets doen. Hy het jou geroep met 'n spesifieke taak en jy alleen kan dit vervul. Anders moet hy 'n plaasvervanger in jou plek sit. Jou dae is opgeskrywe in sy boek. En daai gedagtes is goeie gedagtes, sê die Here. En nie gedagtes van onheil nie, maar gedagtes van vrede. Nou Asa het lekker in rustigheid gelewe. En nou beskryf die Here wat gebeur in daai rustige tyd. En Asa het 'n leer gehad, 'n weermag gehad, wat skild en spies dra uit Juda, 300.000 man. So hoeveel manne in Juda dra skild en spies? 300.000. Hoor nou verder. Wat die skild dra en die boog kan span, 280.000. Met ander woorde, en hulle was almal dappere helde. So hoe groot was Asa se weermag? 580. Groter as ons, ja. 300 plus 280. So hoeveel gee dit vir jou? Nou is die kinders met wiskunde, ek sien hulle sukkel op maar met wiskunde op skool. 580.000. Hy het 580 dapper manne in sy weermag gehad. Met ander woorde, was goed opgeleid. Die woord dapper beteken mighty men of courage. Die volgende beteken letterlik men of war. Met ander woorde, hy het 580 manne gehad wat oorlog kon voer. Ek wil vir jou sê, dis meer as 580.000 mense in hierdie land wat geestelik oorlog kan voer. Ons moet hulle net bymekaar bring. Ons moet hulle net mobiliseer. Want ons sit in rus binne in die legte lekkers. Daai groep Sondag anders sê vir my, ek het hulle eers daar in die kinderkerk gehad op plastiese stoele. Toe ons hiernatoe skuif, die laaste, sê hulle, hoorie, ons kan nie nou weer daai kant toe gaan, hierdie stoele sit dan maar lekker hoor. Ek sê, gaan hulle almal uithaal. Dat julle 'n bietjie hard kan sit, want dan bly julle wakker. Okay. 'n Lekker sagte stoeltjie. En ons is daar by my ook, lekker sagte stoele. En dit is mooi daar binne in die atmosfeer. Daar's 'n kwaai aircon. Hy's so kwaai dat die vrouens mou in die somer. Dis te koud. Nee. Hierdie skrif sê, ons sit in 'n rus. Hier's Asa, hy rus. Hy bou hierdie weermag op, hy bou stede. Hy doen alles wat goed is. 580.000 mense kan sy land verleer. En dan skielik, na 10 jaar, word hierdie rus verstoor deur buite omstandighede wat niks te doen het met Asa nie. Hoor wat staan in vers 9. En Serach, die Kesiet, nou wie was hy? Die Bybel sê wie was hy? Hy was 'n leier uit Noord-Afrika uit. Nou ek het gaan kyk, waar sit hierdie ouens, van waar af het hy getrek? Want hoe is dit moontlik dat hy deur Egipte kon gaan om aan die ander kant uit te kom? Dus nee. Hy was aan die ooste kant van die Jordaanrivier, terwyl Egipte aan die weste kant van die Jordaanrivier, van die Nylrivier was. So met ander woorde, hy het reguit boontoe getrek, langs die Nylrivier op, langs Egipte verby, reguit, is hy op pad na Israel toe, na Juda toe.
en Serach die Kasiet het teen hulle uitgetrek. Ja, ek dank die Here vir sy spesifieke Bybel. Met 'n weermag met 'n leer van 1 miljoen. Julle, ek lees hy skrif 2 uur in die môre. Ek tog, Here, het ek nou reg gelees? Hoe kan 'n Afrika-leier 1 miljoen mense in sy weermag hê met 300.000 eysterstrydwaans? Hoe? In daai jare. Kan julle sien hoe magtig was hierdie ou in Afrika? Hierdie ou het 'n magtige weermag gehad van 1 miljoen mense, 300 strydwaans, en hy kom tot by Maresa, en die woord Maresa beteken wagtoring. Daar was 'n wagtoring wat gebou was deur Asa. Hy kon nie net daar verbygaan nie, hy moes daar stop. En die landkus was wes, en ek nou vir jou gesê, van die Nylrivier. So 1 miljoen soldate, 300 strydwaans. Hoe groot was Asa se weermag? 300 spiesgooiertjies, 280 boogskuttertjies. Teen 1 miljoen soldate plus 300 strydwaans. Julle, lyk dit nie vir jou so 'n bietjie soos outnumbered nie? Dis letterlik 1 teen 2. Sonder die strydwaans. En hier staan Asa, en ek wil hê jy moet gaan kyk, wat doen hy? Hierdie gevaar dreig. Hierdie gevaar kom aan. Dis 'n oorweldigende grootte. Kyk wat sê vers 10. Toe trek Asa uit hom tegemoet. En hulle het die slagorde opgestel in die dal Sefata by Maresa. So wat doen Asa toe hierdie Noord-Afrika leier met 1 miljoen mense na hom toe kom? Hy sit nie en wag nie. Wat doen hy? Hy neem aksie. Nou julle, hoeveel keer het die kerk regtig probeer om aksie te neem toe ons sien goed begin skeefloop? En ek praat nie van met geweld nie. Ek praat nie van met politieke inslag nie. Ek praat nie van veldkleur. Wat het die kerk gedoen toe hulle begin sien die misdaad begin toeneem? Alles begin skeefloop in hierdie land. Wat het ons gedoen? Lekker kerk gehou, rustig op die sagte banke. OK? Nie Asa nie. Asa staan op en hy trek uit hom tegemoet. Hy neem aksie. Ek verbaas my eintlik, na 30 jaar sien ons hoe al hierdie verkeerde plundering en dinge in ons land so vernietig het, dat infrastruktuur weg is. Dat dit te nagekom is. Dat die integriteit van hierdie land onder verdenking is. Maar die kerk hou Sondag vir Sondag binne in hierdie geboue kerk. Ons sit en ons sit en ons sit en ons sit. Ek het die hele 2017 elke môre 6:00 op Kerkplein gaan bid. Want daar het 'n kerk gestaan op Kerkplein wat my ouma se oupa gebou het. Na wie Skienerstraat genoem is. Hy was die eerste landros van Suid-Afrika. En ek het daar gaan staan, presies waar die foto geneem is, wat vandag bekend is, en ek het daar my hande opgesteek, week na week, oor Suid-Afrika, oor Pretoria. Toe gee God my 'n skrif, in Nehemia 8 vers 1, kry die volk by mekaar op die plein voor die waterpoort. Nou dit het nog nie gerealiseer nie. Dis waar ons op pad is. Om iewerster deur te breek. Nie met kerk hou nie, maar om kerk te wees. Want dis wat God van ons verwag. So baie keer verkeer ek en jy in 'n stryd. Satan loods sy aanslag teen ons families, teen ons finansies, teen ons gesondheid. Hy doen dit selfs teen die kerk. Maar wat doen ons? Ons wag. Ons wag. Vir wat wag ons? Vir 'n man uit 'n politieke regering om op te staan en dit reg te maak wat hy nie kan regmaak nie. Hoe lank gaan ons wag? 30 jaar is weg. 30
30 jaar is weg. Dit het nie, julle sink dit in. Dit het nie gerealiseer nie. Gaan ons nog 30 jaar wag? Of gaan ons opstaan en sê, vergeet wat 'n dominee sê, vergeet wat 'n pastoor sê, vergeet wat mense sê, God kan nie hierdie land red nie, God wil nie hierdie land red nie, God gaan nie hierdie land red nie. Al wat God van ons sê is, kom soek my, en kyk wat ek kan doen. Hier sien ons so 'n geval waar hy totaal in 'n land is wat hy deur 'n vyand aangeval word en daar is geen vermoë in hom om hierdie land of sy land te verdedig nie. Hy het nie die krag nie, hy het nie die vermoë nie. Maar kyk wat doen Asa en Juda in vers 11. En Asa het die Here sy God aangeroep. So wat moet ons doen in die tye van nood? Jy moet die Here jou God begin aanroep en gesê, hoor sy gebed. En julle, hierdie is nie 'n lang relaas nie. Hy kom by die Here en hy sê, hy het God aangeroep en gesê, Here, niemand kan help soos u tussen die magtige en die kragtelose nie. So waar sit hy hom in hierdie twee kategorieë? Die kragtelose. Wat sien hy voor hom? Die magtige. Nou julle is die duiwel nie altyd geneig om vir ons hierdie magsvertoon te wys nie. As hy iets wil doen, dan kom hy met hierdie magsvertoon. En hy, ag man, jy raak een paaiement agter, dan bel die bank jou 100 keer. OK? Dis hierdie magsvertoon. Jy kry prokureursbriewe, as jy vergeet het om die medies te betaal. My ma is al amper 7 maande dood. Mediese dokters, wat briewe skryf om sy dit moet betaal. Nou, ons betaal het. Maar nou net terwille van. Maar is op haar naam. Maar hulle dreig jou en hulle doen allerlei. Hoekom? Hierdie magsvertoon. Hier is die magsvertoon, 1 miljoen mense staan voor hom met 300 strydwaans opgeleid reg voor. En Asa sien dit en hy sê, Here, ek voel kragteloos voor hierdie magtige nasie. Nou kom hy nou roep hy uit in die gebed en sê, Here, help ons. Here, onse God, want op U steun ons en in U naam het ons teen hierdie menigte gekom. So, hoe vat hulle die menigte aan? In sy naam. Hoe vat Dawid Goliat aan? In sy naam. Nou, ek weet nie of jy weet nie, die naam Jesus is gelyk aan verlosser. OK, weet julle dit? So as ons verlossing nodig het in hierdie land, moet ons sy naam begin aanspreek. Moet ons sy naam begin noem. Want wat sê Paulus in Efesiërs? Julle worstelstryd is nie teen mense nie. Ons worstelstryd is teen die magte van die lig. Die duisternis, die geeste van gevalle engele wat ek en jy nie kan sien nie. Wat teen ons optree. Nou hoe wil ek hom in die vlees aanvat? Ek kan nie. Ek kan hom net in die gees aanvat. Dit is hoekom Efesiërs 6 vanaf vers 10 eindig met vers 18. En vers 18, hy sê, trek die volle wapenrusting van God aan, sodat jy weerstand kan bied teen die liste van die duiwel. En dan noem hy allerlei, dan kom hy by vers 18 en dan sê hy, hoe doen jy dit? Tree toe tot gebed. Gaan lees vers 18. So met ander woorde, daai hele geestelike oorlogvoering sluit af met tree toe tot gebed. Dis waar kan jy met uitkom. Om te begin bid. So wat doen Asa hulle? Asa, daar's 5 goed wat ek hier neergeskryf het. Hy trek uit teen die vyand in geloof. Hulle buig hulle voor God en maak 'n afhanklikheidsverklaring. Hulle roep tot God en hierdie 5 goed gaan ek vanaand doen nadat ek Smith Wigglesworth 'n boodskap rondom Pinkster, wat Pinkster beteken. Ons het die ouens in die koninkryk toegerus vir die afgelope jaar, elke Sondag aand hier, en dis presies wat daar gebeur het, wat Smith in een boodskap vir jou gaan gee vandag, wat God hom gebruik het. Ek weet nie of julle weet wie Smith Wigglesworth nie, maar daai uit herlewing gedoen. In die vroeër 1900s. Was 'n ou plammer. Maar dit is wat ons moet begin bid. So kom by mekaar teen die vyand in geloof. Buig voor God en maak 'n afhanklikheidsverklaring.
Roep tot God en vra vir die Here om ons te help teen hierdie oormag van hierdie probleem. So jou probleem lyk vir jou onhanteerbaar. Begin met God praat teenoor jou probleem. Julle hierdie gebou wat hier staan, ek het hom net begin bou, toe steel 'n ou 500.000 rand by ons. 'n Christen man, wat op sy invoices Christen verse uitgeskryf het, en ek was stupid genoeg om daarvoor te val, tussen die 5 kwotasies. Want ek het gedink ek ondersteun eerder die koninkryk voordat ek die wêreld ondersteun, en nadat ek die deposito betaal het, toe skop hy letterlik die bak onder my uit. En vra hy, so gaan jy hom bou? Hy staan, hy is amper, jy kan sien, al die steenwerkers doen, al die vensters is in. Hoe het dit nou gebeur? Gebed. God het onderneem. God het onderneem. Hoe? Op sy manier. Want sy goedheid en sy guns sal my volg al die dae van my lewe. Ek kom my haas. Hulle verklaar dat God die oorwinning sal gee. Hulle besef hulle magtelose stand teen die oormag van die vyand. Nou wil ek jy moet kyk na wat is die effek van daai gebed. Vers 12. En die Kesiete het voor hulle gevlug, en Asa en Juda het hulle verslaan. Een sinetjie. Een sin. Die Bybel sê nie, want ek het, toe ek nou lees, te wonder ek, hoe het hulle by die strijdbaan so bygekom? Kom aan. Maar weet jy wat, leer ek hier? God het op 'n manier, hulle sê nie hoe nie, het God geïnterveen, hy het tussen beide getree. En hy boogskutters moes die ouens afgehaal het, en die spiesgooiers van hy waans af, op 'n manier. Hoor wat sê vers 9, want die Here van 2 Kronieke 16, want die Here sy oë deurloop die hele aarde, om diegene kragtig te steun, wie se hart onverdeeld op hom gerig is. So waar moet ek en jy uitkom? 'n onverdeelde hart wat na God soek. Die ekonomie moet herstel word. Al hierdie dinge wat verkeerd geloop het, moet herstel word. Nou vra ek vir jou, kan dit gebeur? Wat glo jy? Ja of nee? Ek glo dit met my hele hart. Anders sou ek nie hierdie sprong gevat het hiernatoe nie. Ek sou nie. Maar ek weet dat ek weet, God gaan en God kan dit doen. Okay. En ek is besig om die gemeente daai kant ook te mobiliseer, terwyl die jonger manne daar gaan oorneem, om daar aan te gaan. Vir ons voel dit onmoontlik. 580 plus 300 strijdwaans teen 1 miljoen. Maar hoor as Jeremia 32:27, kyk, ek is die Here, die God van alle vlees, sou enige ding vir my te wonderbaar wees. Jy sukkel dalk om werk te kry. Jy sukkel dalk finansiëel. Jy sukkel dalk met stryd in jou lewe. Niks is by God onmoontlik nie. Al wat hy soek is 'n hart wat sal buig, afhanklikheid sal verklaar, jou vyand sal sien en erken, en op God wag totdat die deurbraak kom. As hierdie land in 2010 bly wag het totdat die Here die deurbraak gegee het, nie deur een man alleen nie, maar deur dit wat hy wou doen, was ons vandag in 'n ander posisie. Ek sal daai profetiese droom vir jou uitskryf, dan gaan jy dit sien, en jy gaan kan identifiseer daarmee. Want ek weet dat 'n kruisgeval, een van die profesie is dat 'n kruis op die suidelikste punt van Afrika geval, en die skaduwee van daai kruis het oor die hele Afrika geskyn. Ek droom in my hart dat God die kerk gaan mobiliseer om sy aangesig te soek totdat die geestelike atmosfeer oopgaan en duisende siele tot bekering kom. Ek
Ek wil afsluit met hierdie getuienis. Daar's 'n herlewing in 1857 gewees. Hulle noem dit the layman's ministry. En die beste van alles is, dat daai herlewing het in New York plaasgevind. En New York se vorige naam was New Amsterdam. As gevolg van daai herlewing. Maar toe die Britte oorneem het hulle dit New York begin noem. En daar was 'n sendeling met geen Bybelskool kwalifikasie of geen graad. Hy was 'n ingenieur. Hy was 'n besigheidsman. En hy het die chaos gesien hoe die effektebeurs in mekaar tuimel en al die goed wat gebeur en die geweld en die misdaad in daai stad. En hy gaan na die Here toe en hy sê vir die Here, Here, wat moet ek doen? Wat kan ek doen? Hulle het my nou hiernatoe gesit as 'n sendeling. Die kerk van Amsterdam. En weet jy wat? Dis 'n gereformeerde kerk. Dit was 'n hervormde kerk. Die hervormde kerk van Amsterdam. Dis ook die eerste kerk in Suid-Afrika begin is. En hy begin daar met 'n gereformeerde teologie. En die Here sê vir hom, kry die besigheidsouens bymekaar om te bid. En hy laat druk flyers by die honderde met 'n datum en 'n tyd op. Ons gaan daai dag en uur gaan ons bid by daai plek. En hulle deur daai flyers die hele wêreld uit. En die dag breek aan. En toe die deur van die gebou oopmaak, toe is daar niemand nie. In daai hele stad nie. En hy's ontsteld en hy's ontnigter. Here, ek het gedoen wat U sê. Kon gebeur hier niks. En hy besluit, maar dan bid ek maar alleen. En hy gaan bid. En toe hy opstaan van sy knie af, toe is daar 5 ander ouens wat ingestap is sonder dat hy weet. En almal bid, hulle 6. Weet julle wat was die uiteinde van daai gebedssessie? Dat elke etensuur het duisende mense in die strate in groepe bymekaar gekom, in fabrieke en oral, om saam te bid vir herlewing. En 20.000 mense word gedoop per week in al die verskillende kerke wat daar was, soos mense hulle hart vir die Here gee. Sal dit nie lekker wees as die 20.000 mense elke dag in Suid-Afrika tot bekering kom nie? En skielik is daar herlewing in daardie land, in daardie stad. En God vestig dit. Maar waar het begin? Bid hier. Waar het die Pinksterdag begin? By 'n bidhuur. 3000 siele gee hulle hart vir die Here op Pinksterdag. Omdat 120 mense bymekaar was en voor God gewaak het. So ons gaan tyd inruim. Hierdie week wat voorlê gaan hierdie kerk oop wees van 6:00 die aand af. So as jy wil inkom, hier gaan nie 'n preek wees nie, jy gaan inkom, jy kan 'n plek kry, enige plek in hierdie kerk waar jy gaan kom bid. En jy gaan God se aangesig soek. En ek sal miskien 'n agenda daarvoor vir jou so 3 of 4 punte, met hierdie 4 punte wat ek hier genoem het, hierdie 5 punte. Wat jy kan deurbid om jou rigting te gee rondom dit. So tussen 6:00 en 7:00 of tussen, ek sal die tyd vir julle deurgee. Ek dink 6:00 tot 7:00 gaan die kerk oop wees. Of 6:00 tot, baie mense kom eers 7:00, dit is 6:00 tot 8:00, dan het ek geskryf op my, ek het dit nou nie hier nie. Dan gaan die kerk oop, sodat ons God se aangesig in die Pinkstertyd kan soek. Begin bid vir dit wat God wil doen. Nie net hier nie, maar laat hier iewers 'n vuur uitbreek wat die hele land sal begin val, sodat ons land gered kan word. Kom ons buig ons hoofde nou by dat. Vader, ons het 'n soeke na U. Hier's 1 miljoen teen 580.000, outnumbered. Maar Asa staan nie terug nie. Hy besluit saam met sy weermag om weerstand te bied. Maar voordat hulle toetree tot die stryd, gaan soek hy die aangesig van die Here. En God gee die vyand in die land. En Here, die enigste manier hoe ons land tot redding kan kom,
is as die regverdige stalryker word en die goddeloses minder. Daarom bid ons, Here, dat U dit sal bewerk deur die werking van U Heilige Gees wat so teenwoordig sal wees, dat mense by God sal uitkom en die Here sal vind. Ek dank U, Here, vir hulle wat vanmôre gekom het. Sal U dan ook so die naprediker wees van hierdie woord wat uit is, dat ons in hierdie hele week wat voor U sal dink hieraan. By God is niks onmoontlik nie. En vir hulle wat dalk 'n persoonlike stryd vanmôre het of 'n behoefte, wil ek vra dat U vir hulle sal ingryp. Here, Job het deur 'n moeilike tyd gegaan, maar die uiteinde van Job se lewe getuig van God se goedheid wat hom ingehaal en verbygegaan het. En die woord van die Here sê hy het weer 10 kinders gehad, 10 dogters gehad, waarvan die 10 dogters mooier was as al die ander meisies van daardie tyd. En dan sê die Here, alles het verdubbel, sy vee, sy kamele en alles wat hy gehad het, het U verdubbel, omdat Job U persoonlik gesien het van aangesig tot aangesig. En Here, ek wil bid dat U elkeen wat dalk deur stryd gaan sal lei om nader aan U te beweeg, sodat U ook, Here, in hulle lewe U antwoord kan gee. Ek bid dit alles uit genade en ek eer U daarvoor, Vader. Amen. Die Here seën vir jou. Ek het so mandjies hier voorsit, as jy voel jy wil 'n donasie goed gee of wat ook al, kan jy dit stort hierso. Loop sommer hier vooruit. Na die tyd gee hier's lekker cupcakes wat voorberei is vir julle. En hier so 'n klein koekie met 'n welkom kaartjie op. So hierdie gemeente se naam gaan ons noem gaan maak Disciples GMD, wat ook in Engels is Go Make Disciples, is dieselfde ding. So kom ons deel dan ook so in die vreugde en ons eer die Here en kom ons drink 'n koppie koffie saam en eet iets lekker saam. Mag die Here julle ryklik seën. Gaan in sy vrede en sy liefde. Baie dankie.